Vanmiddag luister ons na Dr. Tersia Oosthuizen met lig op geestesgezondheid met vrouwen als leiders, haar thema specifiek vandaag. Dr. Oosthuizen is een voorlichting en bedrijfsheelkundige daar bij die Noordwest Universiteit, ook met privaat praktijk. Goeiemiddag Willem, goeiemiddag luisteraars. In hierdie Mei maand praat ons oor die rol van vrouwen, van moeders, moederskap en in die algemeen focus ons dan nou op vrouwen. En wil ek graag vir die volgende twee gesprekke bietjie focus op vrouwen as leiers. In ons eerste gesprek van hierdie maand het ons bijvoorbeeld gekyk na Miriam as buitepaard. En julle sal onthou dat ek daar ook genoem het, dat Miriam is een van die eerste vrouwe wat in die Bybel opgeteken staan as 'n leiersfiguur, en dat sy saam met Moses en Aaron deel was van die bestuur of die leierskorps van die Israëlieten. En ek sal op een stadium weer een bykie terugkom na die rol wat sy gespeel het. Sy het ook gesien dat sy as die sogenaamde archetype van die profeties of die vrou met die profetiese boodskap gesien kan word in die Bybel. Dan terug te kom na vrouwens as leiers, is daar twee aspekte waarby ek eers wil stilstaan. En dit is hoe ek as vrou het sy in 'n formele organisasiestruktuur of in my omgeving, my gemeenskap, waar ek sien en maar op 'n skoolbeheerraad dien, waar ek deel is van 'n vroue landbouvereniging, 'n vroue sistersvereniging, en of aan 'n ander kultuurorganisasie, of net sommer in die kleine daar waar ek leef en werk, met ander mense te doen het waar ek hulle bemagtig, dat ons twee goed probeer nastreef. Die een is om leiers te wees. Ja, en leiers het 'n direkte verbintenis met bestuur, maar dan ook, wat is my nalatenskap as leier? En wil ek so bietjie net ook praat oor wat is die verskil dan tussen leiers en bestuurders? Maar voor ek daarby kom, wil ek toch net ietsie noem. Dit is interessant dat vrouwe, as ons kyk na hulle rol, vooral binnen die korporatiewe wêreld, mense is wat 'n bietjie meer aandag gee aan die menslike sy, die warmte, die omgee, die empatie van kollegas in die algemeen, dat hulle, omdat hulle hierdie werk-lewe balans moet probeer handhaaf, baie keer meer sympatiek staan teenoor die uitdagings wat werkers op persoonlike vlak ervaar, en dat hulle baie keer meer subtiel probeer om hulle werkers of collega's te beïnvloed in terme van verstaan van ander. So ons sien in 'n mindere mate 'n baie sterk bestuurstyl wat almal oor presies dieselfde kam skeer en dalk baie meer doelgerig werk of bestuur sonder dat die mens in ag geneem word. En terwyl ek dit sê, wil ek sê ja, daar is vroue in bestuursposisies wat wel so op die taak gerig is en minder op die mens. En dit is nie noodwendig verkeerd nie, ek haal my eintlik net aan wat navorsing vir ons wys, want ons moet onthou, enige bestuurder gaan definitief ook kyk na wat is die uitkoms wat bereik moet word, waarvan wins natuurlik die belangrikste is vir enige besigheid, verskoning, of waar die behaal van die doelwitte belangrik is. So met ander woorde, enige bestuurder gaan definitief of baie sterk taak georiënteer of baie sterk mens georiënteer wees. Sommiges gaan 'n balans handhaaf tussen taak en mens oriëntasie. Dan wil ek verder ook noem dat daar 'n baie sterk algemene verstaan is
van wanneer vrouwen bijvoorbeeld kijken naar hoe om menselijke hulpbronbeplanning te doen. Waar gaan ek watter persone in acht neem bijvoorbeeld vir bevordering? Met andere woorden, dit is asof daar een bietjie weier ervaring wat gaan tel, gesoek word in die persone wat ek sal aanstel, is om net altyd te sê, goed, ek kyk na spesifieke kwalifikasies ensovoorts. Nou, ek sê nog steeds, dit is wat navorsing vir ons gewys het, en dan denk ek die laaste wat ek hieroor wil sê, is dat vroue leiers ongelukkig ook baie keer die sogenaamde lone rangers is. Hulle is baie keer geïsoleer. Hulle is diegene wat alleen is, wat een kant staan, en wat dikwels op grond van die feit dat hulle vrouwens is, spesifieke ras of kleur of ouderdom ensovoorts, uitgeskuif kan word, en baie keer ons sogenaamde openlike of micro-agressieve opmerkings blootgestel word. Ons het al bietjie hieroor gepraat, die hele ding van, ach, julle vrouwe, en dan, nou ja nie, omdat jy een vrou is, gaan jy nou sagter optree teenoor werkers, so, moenie hulle moeder wees nie, don't mother them. En ek dink, hierdie sagter menslike sy wat ons sien in vrouwenbestuurders, of dan in sommige vrouwenbestuurders, veroorsaak dan ook dat ons verdeeldheid kry tussen die werkerskorps in terme van, dis asof hulle verwag, vrouwens moet hard, vochtig, sterk, baie sterk taak georiënteer optree. Maar dit net een paar inleidende opmerkings in termen van wat ek sou beskou as van die uitdagings. En dan natuurlijk buiten die werkplek, of buiten die organisatie, of buiten dit waar ek dan as een bestuurder of een leier optree, die feit dat ek nog een gesin het, dat ek nog een huishouding het, waarna ek moet omsien. So dit so ter inleiding. En kom ons kyk dan, wat is die verskil tussen een bestuurder en een leier? En soos ek gesê het, is my focus meer op die leierskap aspek. Nou, ons weet, daar is baie vrouwens wat ons as leiers, as voorlopers, ons gebruik baie keer in Afrikaans die uitdrukking voor, vat, raak, vat, vrouwe, sien. En ek dink byvoorbeeld, baie vrouwens is leiers in hulle eie reg, al is het nie noodwendig gekoppel aan 'n organisasie of 'n formele struktuur nie. Maar die feit, soos ons nou gaan sien, dat hulle dan ook optree as die voorlopers maak van hulle 'n leier. So, ons kan kyk na verskillende leiers in ons eie geskiedenis in ons land, vroue leiers. Ons kan ook byvoorbeeld verder kyk na vrouwens wat as leiers of leierfigure in die Bybel na vore gekom het. Iemand wat ons miskien bietjie meer interessant as 'n leier dalk kan sien, ek gaan in ons volgende praatjie meer daaroor sê, is byvoorbeeld die rol wat iemand soos Emily Hobhouse gespeel het gedurende die Anglo-Boereoorlog en dit wat sy in Suid-Afrika gedoen het en onder moeilike omstandighede in haar eie land baie verwerping ervaar het, soveel so dat toe sy met verdere hulpverleningsprogramme na die Eerste Wêreldoorlog aangegaan het, sy eintlik meer as 'n rebel gesien is as dat sy as 'n leier raak gesien is. Later jare in Engeland is haar nalatenskap meer geïnterpreteer as 'n sogenaamde filantroop. En dit is wat vir my dan nou terugbring by die nalatenskap. Wat onthou ons van die vroueleiersfigure in ons lewe? Watter nalatenskap kan ons herroep? Goed, leier is iemand wat gewoonlik 'n idee, 'n visie het en wat spesifiek weet, dit is waarheen ek wil gaan. So, hier is die droom, hier is die ideaal, dis waarheen ons kan streef. So, hulle word veranderingsagente en hulle rol is om te kyk dat ons daar die initiatief, daar die innoverende denke kan gebruik om vorentoe te gaan. Hulle is nie vastgevang in systeme en strukture en spesifieke prosesse nie. Leiers is ook uniek. Hulle het baie spesiale vaardigheid, gesindheid, siening, kreativiteit,
ruimtelike perspektief wat hulle na situasies toe bring as bestuurders. En daarom sal leiers byvoorbeeld makliker dalk 'n risiko neem as gevolg van die feit dat hulle hierdie prentjie, hierdie visie, hierdie ideaal het, waar bestuurders dalk versigtiger sou wees. Leiers is ook dan baie keer verbind tot die doele wat hulle wil bereik op die lang termyn en sien hulle dit nie as kort of medium termyn doelstellings nie. Met ander woorde, ek visualiseer 'n sekere uitkoms. Ek het dalk 'n hart vir 'n spesifieke gemeenskapsprojek en dit is nie net 'n geval van dat ek nou vir mense sekere vaardighede gaan leer nie. Ek leer vir hulle vaardighede aan wat ek wil hê hulle moet byvoorbeeld ook aan hulle nageslag oordra, wat hulle aan andere moet gaan oordra. Kom ons gebruik hierdie voorbeeld. As leier in my gemeenskap begin ek aan gemeenskapsonthaalwe 'n naaldwerkprojek waar ek vroue leer om basiese naaldwerk te doen. En kom ons sê ons leer hulle om groterige sakke wat ek dan kan gebruik om goed in te dra te maak. So daar's baie spesifieke vaardighede en ek kan klein begin met enkele naaldwerkmasjiene en enkele vroue. Maar naarmate hierdie vroue vaardiger raak, kan ek probeer kyk is daar nie 'n moontlikheid dat ons vir elke vrou 'n naaldwerkmasjien in haar huis kan plaas in plaas van dat ons 'n sentrum het waarna almal toe moet kom nie. En kan ons nie vir hierdie vrou leer hoe om haar kinders, haar dogters, hoe wie ook al, te leer om naaldwerk te doen nie. Wat kan ons verder hiervan maak dat hierdie projek uiteindelik 'n fondsinsameling en uiteindelik 'n standhoudende vloei van inkomste vir 'n sekere gemeenskap word? As ons dan verder kyk na die verskil tussen om 'n leier en 'n bestuurder te wees, Willem en luisteraars, dan dink ek moet ons ook in ag neem dat leiers mense is wat daarna streef om meer te wete te kom. Hulle is nuuskierig, hulle wil graag groei, hulle wil graag relevant bly in 'n veranderde wêreld. En daarom sal hulle met mense kommunikeer of in aanraking kom wat inligting het, wat planne het en hulle dink meer as wat hulle net gewoon aandag gee aan wat elke dag gedoen moet word. En daarom is belangrik verhoudinge. Hulle wil graag goeie verhoudinge met ander hê. Hulle wil netwerke bou. En hulle wil ook 'n gevoel van, jy kan my vertrou, laat by diegene met wie hulle te doen het. Die sisteme dan waarin hulle werk, of die strukture, help eintlik dan om hierdie boodskap oor te dra van as ons goeie verhoudinge het, het ons loyale kliënte of loyale werkers. En is dit nie so seer 'n geval van werkers moet aan spesifieke reëls en regulasies voortdurend onderwerp word nie. Ons weet almal hoe dit voel as iemand my vertrou en iemand het geloof in my en iemand is loyaal teenoor my. Dit groei op my. Dit kweek by my ook hierdie loyaliteit, hierdie werksetiek om dit dan te eer. So ons sien leiers dan as mentore, as mense wat fasiliteer, wat optimisties is dat daar die goeie is in ander waarby almal dan uiteindelik kan baat. So die vraag waarmee dit ons dan miskien los op hierdie punt is, is ek 'n leier? Is ek 'n bestuurder? En sou ons dan vir mekaar sê, ek sien myself aan die een kant as 'n persoon met bestuursvaardighede, want dit is ook belangrik vir 'n leier om basiese beplanning te kan doen, ongeag of ek in 'n formele of 'n informele struktuur as 'n leier of 'n bestuurder optree. So daar moet 'n beplanning wees, daar moet 'n kort, medium en 'n langtermyn plan wees, daar moet doelstellings en doelwitte wees waarheen ek gaan. En dan moet daar ook 'n goeie organisatoriese struktuur, weer eens formeel of informeel wees. Dit beteken daar moet mense wees wat my help om hierdie planne tot uitvoering te bring. En ek moet op 'n manier hierdie mense kan organiseer. En hoe doen ek dit? As leier of as bestuurder moet ek byvoorbeeld in ag neem dat ek sekere werkers kan vertrou of sekere kollegas of sekere persone wat saam met my aan 'n projek werk kan vertrou om self inisiatief te neem. In ander gevalle gaan ek meer direktief vir mense opdrag te gee en kyk of dit sodanig uitgevoer is as gevolg van die feit dat hulle nog in 'n leerproses is.
dan moet ek ook weet wat middele of materiale tot my beskikking het in my organisatoriese proces. Om terug te kom na my voorbeeld, as ek my vir hierdie naaldwerkproject kan gebruik, dan moet ek weet, as daar naaldwerkmachine is, dan gaan elektrisiteit moet beskikbaar wees, ek gaan een ruimte moet beskikbaar hê. As ek enigszins naaldwerk opleiding wil gee, dan het ek sekere ander goed, soos tafels, skare, enzovoorts, enzovoorts nodig. Van klein items wat onder 10 rand is, tot items wat meer dalk as 100.000 rand gaan kos. En in hierdie proces is ek die persoon wat moet weet hoe al hierdie goed gaan inpas. So as my droom en my ideaal dan is om uiteindelik 'n groep vroue te bemagtig, dan moet my droom en ideaal ook weet hoe en wat en waar gaan ek spesifieke middele nodig hê om hulle te help. En dan help het ook nie net elke dag op vir hierdie opleiding in die naaldwerk project nie. Partij mense gaan dalk een bietjie langer vat om hierdie vaardigheid te bemeester, of ander gaan dalk meer kreatief begin raak, en hoe gaan ek dit hanteer? Dan die volgende ding, hoe motiveer ek diegene saam met wie ek werk en wat saam met my werk? Wat se ruimte, spasie, geleenthede skep ek vir mense om, soos na die Latijnse woord, die movere, waarvan motivering afkom, om hulle self as het ware aan te skakel. Want as ons na die betekenis kyk van motivering of movere, dan is het letterlik soos wanneer ek een engine aanskakel, die viering wat plaasvind om die engine te laat werk. Wat gaan ek doen om daar die viering, daar die aksie te begin inspireer, om mense te kry, om dan die werk te doen. En in my motivering gaan ek, as het ware, as leier wat voorloop, deur my voorbeeld, deur my eie ingesteldheid, my eie houding, my eie motivering, mense kan aanmoedig, om iets hiervan te sien, en dit na te volg. 'N bestuurder is nie iemand wat net opdragte gee nie. 'N bestuurder is iemand wat saam met die mense werk. 'N leier is iemand wat bereid is om ook moue op te rol, om saam in te klim, om saam daar as die model of die voorbeeld van hoe 'n spesifieke taak gedoen moet word, ook te kan optree. En in elke situasie waar ek as leier dan optree, is die nalatenskap ook baie pertinent daar die spesifieke iets extra wat ek bring na hierdie geleentheid. Soos byvoorbeeld, hoe netjies word die werk gedoen, hoe produktief ek my tyd spandeer, daar die stikkie afronding. Ons weet allemaal, as ek nou spesifiek ook met die vroue kan praat, daar spesifieke eetgerei wat ons gebruik. Die jonger persone onder ons mag dit dalk nie so pertinent onthou nie, maar ek gaan 'n voorbeeld gebruik van spesifieke breekware, Royal Albert breekware, wat baie van ons goed sal ken, veral die ouer persone onder ons, ingevoer van Engeland, en baie spesifieke fynheid, pertinente afronding aan elkeen van hierdie koppies en pierings en borde en wat ook al. So as ek 'n Royal Albert teestel sou sien, sal ek baie keer sonder dat ek regtig weet dis 'n Royal Albert teestel, sal ek dit kan identifiseer op grond van die, dit wat ek reeds gesien het van hierdie produk en die baie spesifieke afgerondheid, die fynheid, dan wil ek sê die breekbaarheid daarvan. En dit is die nalatenskap. Daar die stuk naaldwerk wat uit my hande uitgaan, daar waar die vrouens die naaldwerk doen, hoe dit gedoen is. En ons weet maar, as ons naaldwerk doen, dop om en kyk maar hoe is die werk aan die binnenkant gedoen. En ek sê dit nou met 'n stukkie humor, maar dit is selfs daar waar mense nie kan sien nie, ooglopend kan waarneem nie,
dit wat hierdie uniek en speciaal maak, waar ek my stempel op kan afdruk en kan sê, hierdie is deel van my nalatenskap. Om dan saam te vat en op te som, vrouens as leiers, nummer 1, kom ons wees bewus van die verskil daar tussen om een ware leier te wees, om voor te loop, om te inspireer, om te motiveer. En dan, uiteindelik as ek dit doen, in een aansluiting van een laaste bestuursfunksie, is om uiteindelik dan ook te kyk, is dit wat ons begin doen het, en die resultaat wat ek wou behaal, werkelijk dit wat bereik is. Ten tweede, wat is die nalatenskap, wat ek of fysies nalaat, in terme van daar waar ek as leier optree, of in terme van die persone met wie ek te doen het, sy ethiese ingesteldheid, sy houding teenoor ander, sy houding teenoor hierdie taak wat gedoen moet word, sy afronding van die taak. Dit wat ons ook nie noodwendig altyd direk kan sien nie. Waaraan wil ek hê mense moet my as vroue leier onthou, as ek die dag nie meer in daardie posisie is om daardie leierskap te openbaar nie, my kinders, my kleinkinders. So ons kan dit oor die hele spektrum van ons lewe, kan ons dit nader trek. Baie dankie, ons praat volgende week verder hieroor en mag dit 'n geseënde week vir elkeen wees.